Goeiemôre mense. Ek hoop dit gaan nog baie goed met julle elkeen. Dit is dan nou vandag sinsleer. Maak asseblief seker dat jy jou vraestel 1 skrif by jou het. Maak seker jy skryf met die opskrif week 15 tot 16, aktiwiteit 1 sinsleer en dan nou vandag se datum. As jy dan nou nie hierdie les kan kyk nie, moenie bekommerd wees nie mense. Hier en daar gaan jy saam met my oefeninge moet doen. So maak seker jy het 'n pen byderhand dat jy boek oop is langs jou, maar ek sal ook dit as 'n PDF vir jou aanstuur deur die verskillende WhatsApp groepe. Hierdie les is gebaseer op hierdie papier. Ek het dit vir julle saam met julle pakkie gesit of jou aangestuur. Gaan asseblief deur hierdie papier voordat jy na die res van die bespreking kyk. Die eerste een gaan oor tipes sinne. Nou moet jy mooi verstaan, die volgende skyfies gaan oor sinswyse. Type sinne verskil bietjie. Type sinne onderskei ons tussen 'n stelsin. Jy maak 'n stelling en jy eindig met 'n punt. Hierdie sin kan of in die hede wees, dit reën vandag, of dan nou in die verlede, dit het gereën, of in die toekoms, dit sal reën. Vraagsin onderskei ons tussen 'n algemene vraagsin. Die antwoord is dan nou ja of nee. Hou jy van roomys? Ja of nee. Die spesifieke vraagsin se antwoord is spesifiek. Van watter roomys hou jy? Ek hou van sjokolade roomys. Die vraag wat jy hier kan verwag is verander 'n stelsin in 'n vraagsin. Byvoorbeeld, die stelsin is die kat vang die muis. Verander dit na 'n vraagsin, vang die kat die muis. Maar kyk mooi na die werkwoord. Die kat vang die muis. En nou as jy dit na 'n algemene vraagsin moet verander waar die antwoord ja of nee is, begin jy met die werkwoord. Vang die kat die muis, ja of nee. 'n Bevelsin, weet jy, gee 'n bevel of 'n opdrag, hy eindig gewoonlik met 'n uitroepteken, nie altyd nie, maar gewoonlik. En begin gewoonlik met 'n werkwoord. Sit stil, doen jou werk, luister. En 'n uitroepsin bevat soms 'n tussenwerp, so dit druk 'n emosie uit. Eina, jy maak my seer. Gewoonlik begin dit met 'n tussenwerp so en dan eindig hy met 'n uitroepteken. So dit is jou tipes sinne. Voltooi asseblief my hierdie opdrag in jou skrif. Ek gaan dit met jou bespreek en sodra ek klaar is, druk net pause op jou video, beantwoord gou goed die vrae en dan eers kyk jy na die memorandum. Die eerste een, benoem die tipe sinne. Nommer 1. Sjoe, maar dit is koud. Sjoe, is jou tussenwerpsel en hy eindig met 'n uitroepteken. So kyk watter tipe sin is dit. Wie het dit gedoen? Daar's 'n vraagteken. Wie is jou vraende voornaamwoord? Watter tipe sin is hy? 3. Sit nou dadelik jou boek neer. Hier begin die sin met 'n werkwoord en hy eindig ook met 'n uitroepteken. Nommer 2. Skryf die volgende sinne oor soos gevra. 2.1. Ons gaan vanaand fliek. Skryf hom oor in 'n vraagsin. Onthou ek het gesê begin met jou werkwoord. In hierdie geval is daar 'n hopwerkwoord van wyse waarmee jy kan begin. 2. Daar is baie kinders in die skool. Vraagsin. In hierdie geval is daar 'n koppelwerkwoord waarmee jy kan begin. En nommer 3. Skryf die vraagsin, is dit sy kar oor in 'n stelsin? Nommer 3. Vorm 'n vraagsin sodat die onderstreepte gedeelte die antwoord is. Begin met 'n vraende voornaamwoord. Hy verjaar volgende week. Goed, so watter vraag gaan jy hierso vra? Dit kan dan nou ook 'n bywoord van tyd wees. Jan praat met sy ouers. En 3. Sy werk hard sodat sy universiteit toe kan gaan. Goed mense, as jy nou nie klaar is nie, druk net pause, doen dit gou-gou en dan gaan jy oor na die memo. Benoem die sinstipes. Nommer 1, sjoe, maar dit is koud, is jou uitroepsin. 2, wie het dit gedoen, spesifieke vraagsin. 3, sit nou dadelik jou boek neer, is 'n bevelsin. Dan nommer 2.1, ons gaan vanaand fliek, begin daar met jou koppelwerkwoord, gaan ons vanaand fliek. 2, daar is baie kinders in die skool, is daar baie kinders in die skool. 3, is dit sy kar? In 'n stelsin, dit is sy kar. Dan nommer 3.1, hy verjaar volgende week, begin met die vraende voornaamwoord, wanneer verjaar hy? 2, Jan praat met sy ouers, met wie praat Jan? En 3, sy werk hard sodat sy universiteit toe kan gaan, waarom of hoekom werk sy hard? Die volgende ding wat ons gaan bespreek is sinswyse. Dit hou verband met jou tipe sinne. Maar kyk nou baie mooi, want hierdie vraag het nou nog amper elke jaar in die taalvraestel voorgekom. En dit is iets wat jy moet leer. Die onbepaalde wyse, of hulle noem dit die infinitief of die infinitiewe wyse, gaan daaroor dat daar 'n infinitiewe werkwoord in die sin is. En ons weet, dit is die om te.
So gaan kyk na die omte, né? Omte swem. So as jy ietsie sien met omte, of daardie sin slaap is noodsaaklik vir goeie gezondheid, om te slaap, as jy omte kan insit, dan weet jy, die sin is in die onbepaalde of die infinitieve wyse. Die volgende is die aantoonende of aanwysende wyse. En dit is dan nou eintlik maar net 'n stelsin. Dit kan in die hede, die verlede of die toekoms wees. Ek eet 'n peer of ek het 'n peer geëet of ek sal 'n peer eet. Die volgende een is die aanvoegende of die toevoegende wyse waarin die sin geskryf word. Hier moet jy kyk vir 'n hopwerkwoord van wyse of 'n bywoord van modaliteit. Nou jou hopwerkwoord van wyse is woorde mos soos hy sal dit doen, hy kan dit doen, hy gaan dit doen. Terwyl jou bywoord van modaliteit woorde is soos dalk, miskien, seker, beslis. So as jy enige van daardie woorde sien, dan weet jy, dit dui 'n moontlikheid, 'n waarskynlikheid of 'n wenslikheid aan, so die sin is dan nou in die aanvoegende of die toevoegende wyse. Die volgende wyse waarin 'n sin geskryf kan word, is die gebiedende wyse. Nou as jy iemand gebied, né, jy het 'n gebied iemand, dan gee jy eintlik vir hom 'n bevel. So dit is voorbeelde van bevelsinne. Was die hond, doen jou werk. En in baie gevalle sal jy sien die sin eindig met 'n uitroepteken. En dan die vraende wyse, dis maklik, dit is dan nou 'n vraagsin. Sal julle die werk doen? By sinswyse vra hulle gewoonlik vir jou, benoem die sinswyse van die volgende sinne. Hulle kan ook vir jou vra, skryf hierdie sin oor in die vraende wyse of skryf hierdie sin oor in die infinitiewe wyse, maar ek sal daardie oefening vir jou dan nou byvoeg. Nommer 1, is jy moeg? Sien jy eindig met 'n vraagteken. 2, dit het gister gereën, is net 'n stelling wat gemaak word. 3, dit is maklik om te leer. Nou, om te leer, weet jy, infinitief. Watter tipe wyse is dit? 4, eet jou kos, begin met 'n werkwoord, eindig met 'n uitroepteken, bevelsin, so watter wyse is hy? En 5, ek gaan miskien daar wees. Gaan is jou hopwerkwoord van wyse en miskien is jou bywoord van modaliteit. En watter wyse is hy? Dan, jou memorandum. Is jy moeg? Vraende wyse. 2, dit het gister gereën. Aantonende of aanwysende wyse, dit is net jou gewone stelsin. Dit is maklik om te leer, daar is jou infinitiewe werkwoord om te leer, toe is jou onbepaalde of infinitiewe wyse. Eet jou kos, begin met 'n werkwoord, eindig met 'n uitroepteken, dit is dan nou bevelsin, so dis in die gebiedende wyse. Ek gaan miskien daar wees, jou bywoord en hopwerkwoord van modaliteit, sê vir jou die sin is in die aanvoegende of die toevoegende wyse. Maak seker jy merk jou werk gegaan. Nog vra oor sinne kan gaan oor die tye van sinne. Hulle kan vir jou sin gee in die teenwoordige tyd, dan sê hulle skryf hom oor in die verlede tyd. Of hulle kan vir jou sin gee in die verlede tyd en sê skryf hom oor in die toekomende tyd. Of enige van die volgende kombinasies. Nou wanneer jy kyk na die tyd van 'n sin, dan kyk jy altyd na die werkwoord. Maar daar is nou verskillende riglyne vir verskillende werkwoorde of is daar een of twee werkwoorde is ensovoorts. Ek gaan dit vinnig met jou bespreek. Wanneer daar net 'n gewone werkwoord in die sin is, die meisie sing in die koor. Dan in die verlede sit jy het by, die meisie het in die koor gesing. En dan jou premorfeem by jou hoofwerkwoord ge, sê vir jou gesing. Het, weet ons, is jou hopwerkwoord van tyd. Dit is die enigste hopwerkwoord van tyd en hy dui die verlede tyd aan. Gesing kom dan nou aan die einde van jou sin. So daai woordorde is baie belangrik. Die komende tyd die meisie sal in die koor sing, sal is jou hopwerkwoord van wyse, net hy op moontlikheid en sing kom weer aan die einde van die sin. Nou, wanneer jy 'n werkwoord kry wat begin met die be, ge, her, er, ont of vir of selfs mis, moenie weer ge vooraan sit nie. Die skool begin in Januarie. Die skool het in Januarie begin. Ons sê nie die skool het in Januarie gebegin nie. Klink hier reg nie. En dan die skool sal in Januarie begin. Nou as jy 'n sin kry met twee werkwoorde wat gelyk plaasvind en dit word geskei met die woord en, dan sit jy net die ge by die eerste werkwoord. Die man staan en eet, die man het gestaan en eet. Of die man sal staan en eet, want staan en eet is mos gelyk. Twee werkwoorde met en, maar hierdie aksies volg op mekaar. Dis nie goed wat gelyk gebeur nie. Die ma was en stryk die was goed. So daar is 'n volgorde.
So die ma het die wasgoed gewas en gestry. So nou kom jy gou by al twee werkwoorde. En dan in die komende tyd, die ma sal die wasgoed was en stryk. Maar nou as daar twee aparte werkwoorde is, en hulle gebeur eintlik op verskillende maniere. Ek hoor die leeu brul. Ek het die leeu gehoor brul. Of ek sal die leeu hoor brul. Indien jy dan nou in jou sin 'n skeibare deeltjie werkwoord kry, moet jy baie mooi kyk. Hy maak die venster toe. Dan is dit mos nou eintlik toemaak. In die verlede tyd, hy het die venster toegemaak, en in die toekomende tyd, hy sal die venster toemaak. Ons kry ook onskeibare deeltjie werkwoorde. 'N Voorbeeld is mishandel. Hy mishandel die hond. Sien jy, hy bestaan uit mis en handel, maar jy kan hulle nie skei nie. Hy het die hond mishandel. En dan in die toekomende tyd, hy sal die hond mishandel. As het jou hoofwerkwoord is, onthou gewoonlik is hy hulpwerkwoord van tyd wat saam met die hoofwerkwoord gebruik word. Maar in die sin, ek het 'n nuwe motor, ek het 10 tone, staan hy in die plek van die hoofwerkwoord. Dan moet jy mooi kyk wat gebeur in die verlede tyd, ek het 'n nuwe motor gehad, in die toekomende tyd, ek sal 'n nuwe motor hê. Indien jou sin 'n hulpwerkwoord van modaliteit bevat, soos kan, wil, moet en sal, verander dit. In die verlede tyd word dit kon, wou, moes, sou. Byvoorbeeld, ek kan nie vinnig hardloop nie, in die verlede tyd ek kon nie vinnig hardloop nie. En in die toekomende tyd verander hy weer na dieselfde vorm as in die teenwoordige tyd, maar jy sit sal by. Ek sal nie vinnig kan hardloop nie. Gaan volg bietjie ander ietsie. Hy gaan die boek lees. In die verlede tyd, hy het die boek gaan lees. In die toekomende tyd, hy sal die boek gaan lees. Indien daar 'n koppelwerkwoord soos is in jou sin is, ek is in die winkel, in die verlede tyd, ek was in die winkel, pas op hierso om te sê ek was in die winkel gewees. Want daardie gewees is dan onnodig, want was sê vir jou reeds dis in die verlede, dan skryf jy dit dubbel verlede, wat nie reg is nie. In die toekomende tyd, ek sal in die winkel wees. Wanneer jy voegwoorde in jou sin het, en hulle vra dan baie keer vir jou 'n sin, wat bietjie lank is, so jy moet nou mooi gaan kyk. Ek skrik as ek 'n slang sien. So skrik is jou een werkwoord, en as is jou voegwoord, wat die tweede sin saamvoeg, ek 'n slang sien. As ek 'n slang sien. Goed, dan ek het geskrik toe ek 'n slang sien. Die dan, wanneer, as, en nou verander na toe. Maar sien julle, omdat dit twee sinne by mekaar is, het elkeen sy eie het en dan nou het geskrik en dan nou gesien het aan die einde. Hy het nie 'n toekomende tyd nie. Goed, hier is jou opdrag. Luister gou eers na die bespreking van die opdrag, dan druk jy pause en dan beantwoord jy gou die vraag. Nommer 1.1. Ek het 'n mooi huis. Nou kyk gou mooi, het is in hierdie geval jou hoofwerkwoord. Hy is nie 'n hulpwerkwoord van tyd nie, want daar is nie nog 'n ander hoofwerkwoord met ge in die sin nie. Jy moet hom nou van oorskryf in die toekomende tyd. Nommer 2, die eksamen is maklik. Is jou koppelwerkwoord. Skryf hom vir my oor in die verlede tyd. En dan nommer 3, ek tel die boek op. Kyk mooi, tel die boek op, optel, daar's 'n deeltjie werkwoord. Skryf hom vir my oor in die toekomende tyd. Ek het 'n mooi huis, toekomende tyd, ek sal 'n mooi huis hê. Die eksamen is maklik, die eksamen was maklik. Ek tel die boek op, ek sal die boek optel. Nog 'n afdeling van sinne is jou ontkenning. Nou, ontkenning is nie moeilik nie, jy weet mos nou hier en daar verander 'n woord en dan sit jy nie by. Ons gebruik altyd die dubbele negatief. Ek gaan nou slaap, ek gaan nie nou slaap nie. Die woorde geen, genooit, niks, niemand, nêrens en geen een kry ook 'n nie aan die einde van die sin. Byvoorbeeld, niemand kom by ons kuier nie. Nou moet jy mooi lees hoe die vraag gestel is. Hulle kan partykeer vir jou 'n vraagsin gee en dan sê hulle skryf hom oor in die ontkennende vorm. Soms kan hulle ook vir jou vra beantwoord die vraagsin. Dan moet jy mooi kyk hoe jy hom gaan beantwoord. Maar gewoonlik in Afrikaans huisstyl vra hulle net vir jou skryf hom oor in die ontkennende vorm. Byvoorbeeld, het jy al ooit so iets gesien? En dan in die ontkennende vorm, het jy nog nooit so iets gesien nie. Maar nou 'n belangrike nota, moenie nie saam met werkwoorde soos belet, keer, voorkom, verbied, verhinder en verhoed gebruik nie, want eintlik word dit negatief geïmpliseer. Die twee werkers het aan die dak vasgeklou om te keer dat die wind die dak afruk. Jy kan nie vir my sê die twee werkers het aan die dak vasgeklou om te keer dat die wind die dak nie afruk nie.
So pas op vir daardie dubbele nie, want dit verander die betekenis van die sin heeltemal. So maak seker as jy hom in negatief of in die ontkenning dan nou oorskryf, dat jy nie die betekenis van die sin heeltemal verander deur die nie op die verkeerde plek te plaas nie. Dis baie belangrik dat jy die volgende ken: iemand word daar niemand nie, ergens nêrens nie, ooit word nooit nie, iets niks nie, een geen nie, moet moenie, te doen nie, byvoorbeeld nog nie, meer nie, al of reeds, of dan nou al reeds, word nog nie, al word nog nie gedoen nie, al iemand nog niemand nie, al ergens nog nêrens nie, al ooit nog nooit nie, al iets nog niks nie, al een nog geen nie, of word nog, en sowel as word ook nog. Kom ons kyk gaan na die volgende voorbeeldsinne. Skryf dadelik die brief. Nou weet jy, jy begin met jou werkwoord as 'n bevelsin. So as jy bevelsin kry, moet jy begin met moenie of moet nie. Moenie die brief dadelik skryf nie. Praat asseblief sagter, weer eens 'n bevelsin. Moet asseblief nie sagter praat nie. Is hulle al hier? Nou moet jy mooi kyk, hier's 'n vraag, maar jy moet gaan kyk na die woord al. Is hulle nog nie hier nie? Het jy haar al ooit ontmoet? Het jy haar nog nooit ontmoet nie? Die spel het al reeds begin. Die spel het nog nie begin nie. Hy eet altyd baie. Hy eet nooit baie nie. Of hulle ouers sal betaal. Nog hulle ouers sal betaal. As hy werk, kry hy betaling. Sien julle daai komma word gebruik tussen twee gesegdes, so nou moet jy kop hou. As hy nie werk nie, kry hy nie betaling nie. Ek gaan daar eet, omdat hulle my gevra het. Ek gaan nie daar eet nie, omdat hulle my nie gevra het nie. Hy is bang dat hy sal dryp. Hy is nie bang dat hy sal dryp nie. So kyk baie mooi dat jy nie te veel nuus invul nie. Hier is dan nou 'n paar vrae oor ontkenning. Luister gou eers na die bespreking, dan druk jy pause en beantwoord die vrae in jou boek voordat jy na die memorandum kyk. Nommer 1, het jy die boek in die rak gesit? Dit is 'n vraagsin. Onthou om dit 'n vraagsin te hou wanneer jy dit oorskryf in die ontkennende vorm. 2, skryf dadelik daardie brief, 'n bevelsin, want hy begin met jou werkwoord. En onthou wat moet jy vooraan sit wanneer daar 'n bevelsin is. Nommer 3, maak asseblief die deur toe. Weer eens 'n bevelsin, maar hier kom die woord asseblief voor. En dan moet jy mooi kyk, wat moet jy gebruik? Moenie of moet nie. En nommer 4, hy het reeds sy werk gedoen, en dan kyk jy vir my wat moet daar verander. Soos die memorande, het jy die boek in die rak gesit? Het jy nie die boek in die rak gesit nie? Skryf dadelik daardie brief? Moenie dadelik daardie brief skryf nie. Maak asseblief die deur toe, moet asseblief nie die deur toemaak nie. Sien, dis beter met hierdie een dat jy dan nou dit sê moet asseblief nie, in plaas van moenie asseblief nie, want dan raak dit snaaks. Moet asseblief nie. Hy het reeds sy werk gedoen, hy het nog nie sy werk gedoen nie. Nou gaan ons kyk na die direkte en die indirekte rede. Nou moet jy mooi gaan kyk, daar's 'n paar stappe wat jy moet volg. Is hierdie sin 'n vraagsin of 'n stelling? Indien dit 'n stelling is, gaan ek die voegwoord dat gebruik. Dat is maar opsioneel, maar jy mag hom gebruik. Indien in 'n vraagsin is, gaan ek of gebruik, of dan nou die vraagwoord. Die dat of die of gaan in die plek van die dubbelpunt staan. Verander die eerste en tweede persoon na die derde persoon. Ons gaan nou kyk na die voornaamwoorde. Die werkwoord skuif na die einde van die sin. Verander die woorde wat tyd en plek aandui. Omskryf die tussenwerpse of die uitroep. As daar byvoorbeeld 'n sin is, hoera, ons gaan ontspan het gewen, het Pieter gejuig. Dan sê Pieter het bly of opgewonde gejuig. Jy gaan nie nou sê Pieter het hoera geskree nie. Hy het bly of opgewonde gejuig dat hul span gewen het. En dan omskryf jy op die bevelsin, byvoorbeeld die onderwyser sê klas bly stil, die onderwyser beveel die klas om stil te bly. Voornaamwoorde, ek, jy, jou verander na hy, sy of haar, my na sy of haar, ons of julle verander na hulle, my na jou na syne of hare, ons sin of julle sin verander na hulle sin. Woorde wat tyd en plek aandui, vandag, daardie dag, vanaand of vanjaar, vanaand word daardie aand, vanjaar daardie jaar, volgende jaar, die jaar daarna, volgende week, die week daarna, môre, die volgende dag,
gister, die vorige dag, verlede week, die vorige week, oormore, 2 dae later, eergister, 2 dae tevore of gelede, nou word toe, hier word daar, hierheen, daarheen, hiernatoe, daarnatoe, kom, word, gaan. En dan, die tussenwerpsels of die uitroepe, moet jy dan nou die emosie wat oorgedra word deur daardie tussenwerpsel gaan omskryf. Eina, met die uitroep van pyn, o aarde ontsteld, roep hy uit dat dit of dit gebeur het. Ag nee, is moedeloos of teleergesteld. Asseblief, as jy sê asseblief doen jou werk, dan sê jy, hy het hoflik gevra dat sy die werk moet doen. Hoera, opgewonde, dankie, hy bedank die persoon, ag sies toch, hy sê met sympathie, o genade, met verwondering, voel toch met sympathie weer, lieve hemel of lieve aarde, met verbasing en sjoe, wysig. Direct en indirect kreeg jy so opdracht, jy kan gaan post, dan beantwoord jy vir die vraag in jou skrif. Skryf die volgende sinne oor in die indirecte rede, die man skree, jippie, dit reen, so wat die emosie word hier jippie oorgedra. Die man beveel, Anna, gaan na die pos uit, so onthou om die woord beveel te gebruik. Die man het gesê, ons gaan allemaal môre lekker braai, kyk baie mooi na wat er woorde daar verander. Hulle kan het ook veel vraag as volg, skryf die volgende sinne oor in die directe rede. Die seun ontken dat hy die selfoon gesteel het. Nou ontken, watter woord gaan jy gebruik vir ontken? Tian het gevra of iemand sy nuwe selfoon gesien het. Onthou nou, as dit 'n vraagsin is, moet jy eindig met jou vraagteken. Janie beveel Susan om vinnig die deur toe te maak. Goed, so kyk baie mooi hoe jy dit gaan skryf. Beantwoord dit eers en dan kyk jy na die volgende skyfie wat die memorandum is. Die antwoord is dan nou, die man skree jippie, dit reen. Die man skree opgewonde, dat dit reen. Die man beveel Anna, gaan haal die pos uit. Die man beveel Anna om die pos te gaan uithaal. Die man het gesê, ons gaan allemaal môre lekker braai. Die man het gesê dat hulle allemaal die volgende dag lekker gaan braai. Skryf die volgende sinne oor in die direkte rede. Die seun ontken dat hy die selfoon gesteel het. Die seun sê, ek het nie die selfoon gesteel nie. Tian het gevra of iemand sy nuwe selfoon gesien het. Tian het gevra, het iemand my nuwe selfoon gesien? So sien julle nou die voornaamwoord wat verander? Onthou jou vraagteken en maak jou aanhalingstekens toe. Janie beveel Susan om vinnig die deur toe te maak. Janie beveel, Susan, kom maar, maak vinnig die deur toe. Uitroepteken, want dis 'n bevelsin, maak jou aanhalingstekens toe. Maak baie mooi seker van jou leestekens. As dit 'n vraagsin is, eindig met jou vraagteken. Sit, maak jou aanhalingstekens toe. Jy kry punte vir jou leestekens. Die volgende aspek is jou leidende en bedrywende vorm. Nou, kyk baie mooi. Leidend en bedrywend. Bedrywend is hoe ons gewoonlik praat en leidend is as jy hom dan nou omskryf. Omdat jou tyd bly dieselfde, jy gebruik hier jou hoopwerkwoord van vorm. As daar 'n het is en hy is in die verlede tyd, gebruik jy die hoopwerkwoord van vorm is. Teenwoordige tyd vang, gebruik jy die hoopwerkwoord van vorm word. In die toekomende tyd gebruik jy sal, sal word. Goed, onthou in die leidende vorm staan die hoofwerkwoord altyd aan die einde van die sin. So wat is nou my stappe? Identifiseer eers jou onderwerp, gesegde, jou voorwerp. Die voorwerp skuif na die onderwerpse posisie. Jy voeg die regte hoopwerkwoord van vorm in en deur wie? Maak seker jy verander die voornaamwoorde waar nodig en die hoofwerkwoord staan aan die einde van die sin. Kom ons kyk. Die seun het 'n appel geëet. Nou moet ons nou mooi kyk. Die seun is my onderwerp, het geëet is my gesegde, 'n appel is my voorwerp. Nou het geëet, het weet jy, is klaar in die verlede, so ons weet ons gebruik is. Die appel is deur die seun geëet. Goed, is sit jy daar deur die seun is mos nou jou onderwerp, hy is nou in die voorwerpposisie, geëet kom aan die einde. Die seun eet 'n appel. Nou weet jy, hy is net in die hede, daar is nie enige snaakse hoopwerkwoorde nie. Dan begin jy met jou voorwerp, 'n appel en jou hoofwerkwoord van vorm word deur die seun geëet, hoofwerkwoord aan die einde. Hoofwerkwoord, ekskuus, aan die einde. Die seun sal 'n appel eet, sal sê vir jou dis in die toekomende tyd, 'n appel sal deur die seun geëet word. As daar in die bedrywende vorm nie 'n direkte voorwerp is nie, moet jy in die leidende vorm met daar begin. Sê nou maar,
kom ons sê die seun eet, dan sal hy net sê, daar word geëet. Goed, kyk vir my mooi na die volgende sin. Aktief is mos jou bedrywende vorm en passief is jou leidende vorm. Want hulle vraag gewoonlik die moeilike goedjies van die vraag daaronder. Nou, teenwoordige tyd, Jan bad die hond. Jy begin met jou voorwerp, die hond, bad sien jy in die teenwoordige tyd, word deur Jan gebad. Nou in die verlede tyd, Jan het die hond gebad. Die hond is deur Jan gebad. Die komende tyd, Jan sal die hond bad, die hond sal deur Jan gebad word. Nou, jou hofwerkwoorde, moet kan mag, Jan moet die hond bad. Die hond moet deur Jan gebad word. So jy hanteer hom dieselfde as wat jy sin in die toekomende tyd sal hanteer. Dan vra teenwoordige tyd, kyk mooi, bad Jan die hond? En dan sien jy hy is in die teenwoordige tyd, word die hond deur Jan gebad? Nou raak hy snaaks, wie bad die hond? Nou begin jy deur wie word die hond gebad? As die vraag in die verlede tyd is, het Jan die hond gebad? Dan gebruik jy jou hofwerkwoord van vorm, is die hond deur Jan gebad? Wie die hond gebad? Deur wie is die hond gebad? Vra in die toekomende tyd, sal Jan die hond bad? Sal die hond deur Jan gebad word? En dan, 'n bevel, bad die hond. As jy moet oorskryf in die leidende vorm, dan begin jy mos nou met jou voorwerp. In 'n bevel word die onderwerp geïmpliseer. Daar kan in hakies voor bad staan, Jan, bad die hond. Dan kan jy net sê, die hond moet gebad word. En ons weet nie deur wie nie, so jy hoef dit nie by te sit nie. Beantwoord gou of met die vraag oor die leidende en bedrywende vorm. Nommer 1. Skryf die volgende sinne in die leidende vorm. Nommer 1.1. Die skoolhoof onderteken die brief. Onthou om jou onderwerp, gesegde en voorwerp te ontleed en dan jou voorwerp in jou onderwerpposisie te sit. Kyk mooi na die tyd van die sin en dan maak jy seker jy voer dan nou die regte hofwerkwoord van vorm in. Nommer 2. Ons doen nie alles self nie. Hy is nou in die ontkennende vorm, maar jy moet hom nog steeds in die ontkennende vorm hou, terwyl jy hom oorskryf in die leidende vorm. Nommer 3, waarom doen hy nie sy werk nie? Dit is 'n vraagsin. Onthou as jy hom oorskryf in die leidende vorm, dat dit nog steeds 'n vraagsin moet wees en dat die betekenis nie verlore gaan nie. 4, 'n bevelsin, doen dit dadelik. En nommer 5, die juffrou kan nie meer die kinders help nie. Beantwoord dit gou-gou voordat jy na die memorandum kyk. Die skoolhoof onderteken die brief. Die brief word deur die skoolhoof onderteken. Hy is heel maklik. Ons doen nie alles self nie. Jou voorwerp is alles. Alles word nie self deur ons gedoen nie. Waarom doen hy nie sy werk nie? Waarom word sy werk nie? Jy kan deur hom insit of nie gedoen nie. Doen dit dadelik. Onthou nou word die onderwerp geïmpliseer. Jan doen dit dadelik. Dit is jou voorwerp. Dit is wat hy moet doen. Dit moet dadelik gedoen word. Die juffrou kan nie meer die kinders help nie. En dan nou, jou voorwerp is die kinders. Die kinders kan nie meer deur die juffrou gehelp word nie. Goed mense, ek gaan vir jou aktiwiteit deur middel van die WhatsApp groep aanstuur om nog 'n paar voorbeelde in te oefen rakende hierdie sinsleer. Die volgende sinsleer wat ons gaan doen, gaan bietjie meer fokus op die ontleding van sinne op grond van onderwerp, gesegde en voorwerp. Ek hoop julle almal het 'n baie lekker dag. Totsiens.